Daar was 'n vrou wat vir 12 jaar siek was en al haar geld aan dokters uitgegee het. En eendag het Jesus verbygeloop en sy het vorentoe gebeur, deur die skare geprobeer om net aan sy klere te kon raak. Sy het geweet, as sy dit kon regkry, sou sy gesond wees. Uiteindelik kon sy aan die soem van sy klere raak. Jesus het omgedraai om te sien wie het aan hom geraak. Toe hy die vrou sien, sê hy vir haar, hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. En die vrou was van daardie af oomblik heeltemal gesond.